Goeiemôre julle, dis 'n nuwe dag en daar begin die skoolkwartaal vir al die jong mensies. En ek hoop julle is wakker, ek hoop julle sien uit. Hulle sê mos altyd die winter begin eers as die skole oopmaak. Ek hoop nie dis te koud waar jy is nie, maar dis ook 'n wonderlike seën van die Here dat jy daai koue kan voel op jou lyf en dit beteken jy kan nog voel. En as jy dit nog kan doen, beteken dit jy lewe. Prys die Here. Loof sy naam, want aan hom kom al die eer toe vir nog 'n nuwe dag. Is lekker om vanmôre saam met julle te wees en te kuier. Ek lees graag Psalm 121 vers 1 en 2. Julle ken hierdie vers so mooi. Ek kyk op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hoe gaan dit vandag met jou? Dis mos nou dalk 'n vraag wat die meeste van ons altyd vir mense vra as ons hulle bel of as ons hulle raakloop. Dan vra ons, hoorie, hoe gaan dit met jou? En weet julle, ons vra dit want dit gaan mos nie altyd ewe goed met almal nie, nê? Maar die wonderlike van hierdie Psalm is, my hart sing as ek weet aan wie ek my toevertrou het. Nou ek wil graag vanmôre iets doen wat ek nog nooit gedoen het nie. Ek wil graag hierdie aandgesang van lied 562, die eerste vers, sommer net vir julle sing, want ek dink hierdie is 'n ongelooflike gebed, om 'n dankgesang te doen. Aan U, o God, my dankgesange, U wil ek in my aandlied prys, al kwyn die sonlig teen die hange. U lig my lig sal hoër reis, U lig my lig sal hoër reis. Dis 'n ongelooflike loflied en dit laat my altyd so dink aan die oggend en in die aand. As ek wakker word, is die Here Jesus by my. As ek in die aand gaan slaap, het hy my nooit gelos nie. En dit laat my dink aan Psalm 121. Hierdie is 'n pelgrimslied. Dis 'n lied wat die ou Jode gesing het as hulle op reis gegaan het. Is eintlik 'n geloofslied wat gesê het, ten spyte van al hierdie gevare wat op hierdie pad vir my wag, gaan ek sing. Ek gaan hierdie loflied opper. As ek so na die berge kyk, waar gaan ek my hulp kry? En weet julle, as ons die agtergrond hiervan verstaan, dat ek en jy 'n toekomsvenster het waarin ons kan kyk, dan het ek en jy daai geloof nodig om die Here te vertrou, ongeag met dit waarmee ek of jy vandag gekonfronteer gaan word. Dis geloof om die aandgesang met vertroue te sing. Ek weet aan wie ek my toevertrou het, al wissel dan ook dag en nag. Dit is geloof om op God te vertrou, ongeag waarmee ek en jy gekonfronteer word. So aan die Here alleen kom toe ons dankgesange. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons. Dierbare Hemelvader, ons weet waar ons hulp vandaan kom. Dit kom alleen van U af. Dis U wat oor die hemel en die aarde heers. En dankie dat ek veilig in U hande kan lê. Lei vir my in hierdie dag in, deur Jesus se wonderlike naam. Amen. Baie dankie julle almal. Julle moet 'n mooi en 'n geseënde dag verder hê. Ons praat môre weer. Totsiens.